So ek het tot die gevolgtrekking gekom dat daar altyd in die verskillende verse vir jou uitgewys word dat daar ewige lewe en ewige dood is. En as jy gemaak is om te glo dat jy moet doodgaan, dan is jy deur die verleier van Openbaring 20 verlei. Ja, Openbaring 20 se verleier gaan vir 1000 jaar lank gebind word, terwyl die mense wat geluister het die ewige lewe gaan hê. Natuurlik, ok? So die mense wat gaan luister na wat Jo Laurens van Katoes sê, gaan my volg deur die doopwater van Handelinge 22 vers 16, en dan gaan daar 'n skeiding gemaak word tussen die Exodus 20 vers 5 se dooies en die Exodus 20 vers 6 se lewendiges. Net soos wat daar ook 'n skeiding gemaak is tussen Matteus 19 vers 29 se dooies in die eerste helfte van die vers en die skeiding wat daar gemaak gaan word deur die naam wat Jo Laurens vir julle uitwys in 1 Konings 18 vers 24. Daardie naam gaan jou vat na 'n nuwe koninkryk toe waar daar 'n ewige lewe is en honderdvoudig soveel soos wat jy verloor het deur jou boeties en sissies wat jou nie gesteek het volgens Matteus 19 vers 29. Ja, daar is nog 'n vers wat my backup gee. Ja, gaan lees asseblief Romeine 6 vers 23. En die loon van die sonde is die dood. Maar die genadegawe van ons Skepper is die ewige lewe vir hulle wat luister en wat die gebooie onderhou. So, wil jy saam met my na die 1000 jaar van vrede toe gaan, terwyl die Satan en jou boeties en sissies vir 1000 jaar lang in hulle graf te gaan lê en wag vir die oordeel, terwyl jy nie deel gaan wees van die oordeel volgens Openbaring 20 nie? Of wat is jou plan vir jou eie lewe? Gaan jy nog 'n bietjie slaap? Gaan jy nog 'n bietjie slymer? Of gaan jy Handelinge 22 vers 16 lees en vir jouself die vraag afvra, hoekom wag ek nog? Staan op dat jou sondes af was, sodat Daniel 9 vers 24 sy einde aan die sonde nie deur die dood na jou toegebring word nie, maar deur die dood. Die dood en die dood maak skeiding tussen die rebelle van Exodus 20 vers 5 en die geliefde kinders wat uitgekies is in hierdie wêreld, wat vrygekoop is omdat hulle hierdie goedjies langs hulle koppe begin gebruik het. Wanneer gaan jy luister, boervolk? Staan nader. Kom, laat ons optrek na Libertas, toe daar by Naboomspruit aan die kant Pretoria. Laat ons daar die vrymakende water betree.